blueprint vir my liefdeslewe. 12. Bevestigings, kyke, and because you loved me. 66. Bevestigings. Bevestigings tydens die wilde rit en grotere impakte. Ek wil ook bid vir constante bevestigings, vir exciting oomblikke om te deel, om te getuig op ons spesifikasiegroepie. Maar groter, ek wil een groter atoombom impak maak in sy lewe. Ek wil sy lewe verryk met sterkpunte. Ek wil die complete stukkie van die legkaart wees. Ek wil bid vir kreatieve maniere hoe ek sy lewe kan verbeter, soos die Abigail verhaal in die Bybel. Abby het vir David gaan stop, gaan keer om die vernabel dood te maak nie. En Abby het ook een hele feestmaal gebring vir Davidse manne. So wil ek werklik een verbeterde impak hê in sy lewe. 67. Kyk vir mekaar. In hierdie scene in Titanic kyk Jack so mooi vir Rose. Daar is iets in 'n kyk, in die manier hoe ons vir mekaar kyk. In die boek The Secret History of the World, staan daar: the way you look at people affects their internal, physiological and chemical constitution. Hoe wauw is dit, as het waar is? En met die famous, of ek sal eerder sê, die berugte 36 vrae vir mense om meer verliefd te raak op mekaar, waarna hulle kortliks verwys in die Big Bang Theory. En daar is ook TED Talks oor die 36 vrae. Daar die 36 vrae word afgesluit met 'n 3 minute kyk net in mekaar se oë. So daar is soveel krag daarin, net om diep in mekaar se oë te kyk. Of net om te bid, dat God dagliks ons oë sal aanraak, dat ons vol genade, passie en liefde dagliks na mekaar kyk. 68. Guess who got it all this morning? Onthou jy daar die ou advertensie? Ek dink dit was vir 'n ontbytgraad. Maar ek wil graag dit hê, dat ons soveel liefde vir mekaar moet gee elke dag, dat ons sommer met 'n huppel in ons stap die lewe sal aanpak. 69. Because you loved me, van Celine Dion. Ja, sy het daar maar baie diep mooi liefdesliedjies gesing. En weer eens dink ek, ook dit kan 'n gelowige liedjie wees, want die woorde is net so radikaal, mooi en diep. Mag ons liefde ook so verrykend wees vir mekaar. You gave me faith because you believed. 70. Ken jou gunsteling alles. Dit is ook woorde van 'n klopjagliedjie. Ek wil graag hom so intiem ken, alles van hom, sy gunsteling alles, dat wanneer ons na 'n nuwe restaurant toe gaan, sal gaan dat ek sy gunsteling dis kan kies, daardie intieme stories. Wanneer daar 'n liedjie op die radio kom, wil ek het voice recordie vir hom stuur, want ek weet is 'n liedjie wat vir hom belangrik is. Ek wil hom werklik van binne na buite voluit ken. Hierdie is regtig 'n baie diep liedjie van Klopjag, van die girl se ernstige verlange na haar kerel. 71. Ons kultuur moet dieselfde wees. Ek het nou onlangs met 'n koppel gekuier, wat albei net so passievol vertel van mense wat hulle buite hulle vriendekringe wil help. En dat daarvoor wil ek ook bid, om te sê dat ons kultuur moet dieselfde wees, dat ons met dieselfde passie sê en dieselfde drijfkrag, om werklik die wêreld rondom ons te verbeter, saam. So.